Goeienaand allemaal. Baie welkom by vanaandse Bybelskool wat gaan oor ouer en grootouer begeleiding vir allemaal wat ingeskakel is via Zoom en allemaal wat ook inskakel via die YouTube. Ons glo en ons weet dat ons vanaand baie gaan leer en ek sal nou so 'n bietjie meer sê. Kom ons word net so vir 'n oomblik stil. Hemel Vader, baie dankie dat ons hier kan saam wees, het sy in persoon of arens tegnologies. Here, dankie vir soveel seëninge in ons elkeen se lewe. Met vanaand in gedagte sê ons ook in besonder dankie vir die rol wat ouers en grootouers in kinders se lewe speel. Here, mag gee dat ons nooit sal vergeet nie, dat ons vir al die mense om ons voorbeeld kan wees en moet wees. Here, seën ons same syn en gee dat ons ook vanaand sal hoor hoe om 'n verskil te kan maak. Amen. Ek dink nie Dr. Christo het enige bekendstelling nodig nie en hy sê altyd as hy van ander mense praat baie mooi dinge, maar as ek nou vanaand begin om mooi goed van Dr. Christo te sê, dan gaan ons oor 4 maande nog steeds besig wees. So ek glo, dink regtig hy weet van alles en ek sien baie uit om te hoor wat hy vanavond vir ons gaan sê. Baie dankie Dr. Christo. Dankie Lise Marie, broers en susters. Ek is verskriklik dankbaar om u vanavond hier te sien en ek hoop dat ons, as ons dalk iewers 'n besprekingkie kan hou, dat dit ook vir 'n vrugbare bespreking sal wees. Ek wil begin om te vra, wie van u wat vanaand hier is 'n oupa en ouma? Goed. Nee, nie heeltemal almal nie. Hier is wat nou nog nie 'n oupa en ouma is nie, en vir hulle wil ek vra, het julle nog 'n oupa en ouma in julle lewe? Nie meer nie, is hulle reeds oorlede. Het julle oupa en ouma geken? Nou, die aankondiging was grootouer en ouerbegeleiding. Ek gaan baie fokus op die grootouers, en uitersaak speel die ouers 'n groot rol, die ouers self om die grootouers 'n rol te laat speel. Maar goed, ons sal bietjie later daarby kom. Lees bietjie saam met my wat op die bord staan. Hoe voel jy daaroor? Nee, daar staan, niemand kan vir 'n kind dieselfde doen as wat 'n oupa en ouma kan nie. Grootouers strooi goudstof oor die lewe van kleinkinders. Is jy gemaklik daarmee? Nou die Wallisers het 'n spreekwoord wat sê, daai volmaakte liefde waarvan almal altyd droom, kom eers die dag wanneer 'n mens kleinkinders het. En ek het vir my vrou, toe ons eerste kleinkind gebore is, het ek vir my vrou gesê, ek het gedink, ek weet wat is liefde toe ek nou jonk en verlief was. En ek het gedink, ek was verstaan iets van liefde toe ek die dag trou. En ek het gedink, ek ervaar iets van groot liefde toe my eie kinders gebore is, maar toe die kleinkind gebore word, het ek dimensies van liefde ervaar wat moeilik beskryfbaar is. Maar nou wil ek nie vanaand oor die liefde van oupas en oumas praat, want hoe groot daai liefde is, die weet julle self. Ek wil eintlik saam met u nadink oor die invloed wat grootouers op die lewe van kleinkinders het en kan hê. En ek dink baie keer is daai invloed baie meer subtiel, sonder dat dit bewustelik toegepas word, maar ons sal 'n bietjie later daarby kom. En die goed wat ek vanaand met u deel, wil ek daarom sommer nou net sê, het ek nie uit my duim gesuig nie. Slim geleerdes wêreldwyd het navorsing hieroor gedoen, en daar's allerlei statistieke oor die
rol van grootouders en oor hoeveel grootouders die rol speel is aan ons bekend. Ik stem niet met al die statistiek samen. Ik denk die rol van grootouders is baie, baie meer en groter als wat de mens beseft. Bijvoorbeeld in mijn eigen leven heeft mijn opa ander kant ook een hanje op een plaas geboer. Daai jare was daar niet cellfone of makkelijke telefoontoegang zelfs niet. Ons het briewe geskryf. En die invloed wat daar die opa op my lewe gehad het, en ek weet ook op my broer en my sisterse lewe, is onbeskryflik geweest. En ons was net so eenmaal elke jaar in mekaar se teenwoordigheid. En ek denk op die manier kan een mens sê, ons sal nou 'n bietjie kyk hoe groot, denk ek, die rol van grootouders in die lewe van kleinkinders is. Daar is navorsing wat sê dat die rol van grootouders in kleinkinderse lewe is in sommige gevalle selfs belangriker as die ouderse rol. Mense sou daaroor kon praat en mense sou daaroor kon redeneer, maar ek het 'n baie sterk oortuiging dat dit waar is. Ek het nou in hierdie week te doen gehad met 'n jong meisie wat ergens seer gekry het langs die pad. Die persoon wat die afspraak, sy is nie meer so jonkie, sy is nou natuurlijk so net na haar matriekjare, maar sy het baie seer gekry in haar kinderjare. En die persoon wat die afspraak met my gemaak het vir haar, is haar ouma. En toe haar ouma met haar pa praat, toe sê haar pa, ek het met haar probeer praat, maar sy wou nie met my die goed deel, wat sy met jou gedeel het nie. En dit gebeur meer as een keer, dat kleinkinders met grootouders en vooral met de oma dinge makkeliker deel as met hulle eie ouers. Nou hierdie geleerdes het vastgestel dat daar een baie hechte emotionele verhouding tussen grootouders en kinders is, en waar jy daai band tussen grootouders en kleinkinders kry, is daar minder depressie, minder agressie en eintlik minder van baie van die ander emotionele toestande en uitvalle. En natuurlik kan dit nou nog gebeur dat ander aspekte rol speel, soos natuurlijk wanneer daar depressie by kleinkinders is. Ek sê nie dat dit in alle gevalle so sal wees nie. Die navorsing wys maar net dat waar daar 'n gesonde band is tussen grootouders en kleinkinders, is daar by beide van hulle minder van hierdie uitvalle. Nou, een navorser se studie het gewys dat 9 uit 10 volwasse kleinkinders sê dat hulle oupas en oumas hulle lewenswaardes en hulle manier van lewe baie positief beïnvloed het. Nou wonder ek net, as ek so mag, en julle hoef my eers te antwoord nie, Rudolf, julle, ons is nou al op daai ouderdom dat ons nou self oupas en oumas is, maar as jy terugdink aan jou eie oupa en ouma en die invloed wat hulle op jou lewe gehad, is dit nie waar wat hierdie ouens sê, dat 9 uit 10 volwasse kleinkinders sê vandag, my opa of my oma, het op volwasse uit 'n baie positiewe invloed op my lewe gehad. Nou, ons sal later 'n bietjie oor die lewenswaardes en die boustene vir die lewe meer sê. Ek moet hier net eers sê, ongelukkig weet ons ook, dat het nie in 100% geval is, so is dat oupas en oumas 'n positiewe invloed op kleinkinders het nie. Daar is ongelukkig oupas wat kleindogters molesteer, en daar is ongelukkig oumas wat net van nature baie moeilik is, maar hulle is ver in die minderheid. Vanaand gaan ons 'n bietjie praat oor oupas en oumas wat 'n baie goeie, gesonde, opbouende verhouding met hulle kleinkinders gehad het en steeds het. En hulle is ver, ver in die meerderheid, dit weet ons allemaal. En hulle word meer. Die navorsing sê, ons word in die tyd en tyd geleef waarin ons nou leef, baie makkelijk 90 en 100 jaar oud. So die pool grootouders, wie sy lewensverwagting langer word, word groter. In die 1900s het net so wat die helfte van jong mense oupas en oumas gehad, maar daai getal het gegroei, en ek sit dit so bietjie as agtergrond, dat hulle sê vandag het meer as 90% van alle jong mense het oupas en oumas, of ten minste een oupa of een ouma wat nog lewe.
In Amerika is daar plus minus, luister mooi, 80 miljoen opa's en oma's wat steeds een groot rol in hulle kinders en vooral in hulle kleinkinders se lewe speel. En dit is bemoedigend, want dit beteken dat in samenlevings waarin daar baie uitvalle kom, dat de opa en oma een groot rol spelen. En as ons nou denk aan ons blanke bevolking, is daar baie opa's en oma's wat een rol speel, maar in die zwart bevolking is daar waarschijnlijk meer oma's wat kinders groot maak met baie minder, en opa's zeker minder, maar oma's wat kinders groot maak met baie minder middelen als wat ons het. En in die kleurling bevolking diezelfde, dat oma's een geweldige belangrijke rol speel. Die berekening is dat daar so wat 2,7 miljoen grootouders is, wat ten volle verantwoordelijk is vir die opvoeding en die verzorging van hulle kleinkinders, en dan is daar nog miljoenen meer wat op een gereelde basis naar kleinkinders omsien, soos bijvoorbeeld om hulle rond te rij, wanneer pa en ma by die werk is, of by die school te gaan haal, of naar hulle te kyk, totdat die ouders van die werk afkom. En daar die contact is ongelooflijk belangrijk. En nou geloof ik allemaal ken hierdie gezicht wat op die bord is. Hy het groot geword by sy opa en oma in Jakarta, en ooral waar hy as volwassen man kon, het hy getuig van hoe sy opa en oma sy invloed van hom die man gemaakt het, wat hy geword het. Jy ken ook hierdie gezicht waarschijnlijk goed, en nou het ek hierdie geneem nie omdat dit nou, kan ek sê, my idols is nie, dit is wat beskikbaar was om te sê, geweldig belangrike figure in die wereld is dier hulle opa en oma groot gemaakt. Oprah Winfrey is dier haar oma groot gemaakt. En dwars dier haar leven het sy ook gesê, haar oma is die een mens wat die fundamente in haar leven geleed wat gemaakt het, dat sy die vrou kon word wat sy is. En ons weet allemaal hoeveel mense en vooral vrouwens word positief beïnvloed dier hierdie bepaalde vrou. Jack Nicholson is die volgende ene, ons ken allemaal sy uitmuntende spel op die filmstel, hy het by sy opa en oma groot geword, en eers in sy middel dertigs het een journalist van Time tijdskrif vir hom gesê dat dit nie sy biologiese ouers is nie. Ook hy het getuig hoe hy by sy opa en oma geleer het om nooit op te gee nie. Eric Clapton het groot geword terwijl hy geglo het sy opa en oma, sy pa en ma. Hy het die waarheid eers gehoor toe hy omtrent 9 jaar oud was, toe het hy vir hom gesê sy opa en oma. En waar hy kon het, hy sy suksesse toegeskryf aan hoe sy opa en oma om leer dink het. Willie Nelson, beroemde country sanger, toe hy gebore is, wou sy pa en ma om nie heen nie. Hulle het hom vir sy opa en oma gegee. En onder hulle invloed is hy blootgestel op 'n vroeë ouderdom aan kerkmusiek. En op die ouderdom van 7 het hy sy eerste kommersiële lied geskryf. En op ouderdom 13 het hy begin geld maak uit 'n musiekloopbaan. En hy sê, opa en oma het die fondasie gelê. Jamie Foxx, sy opa en oma het hom as baba aangeneem, sê hulle, en hy het sangtalent vroeg reeds begin vertoon, en sy oma het dit raak gesien, en toe hy die Academy Award in 2005 ontvang het, het hy voor die oë van die hele wereld die toekenning aan sy oma opgedra, gesê, was het nie vir jou nie, was ek nêrens nie. Bill Clinton, sy opa en oma het hom ook groot gemaakt, en dwars deur sy lewe het hy gesê, hy het sy passie vir opvoeding en onderwijs by hulle geleer. En dan een van die stories wat my baie diep raak, is die een van die rapper, of die, wat is dit, die klets, rymer, Curtin Jackson. Hy was 'n tiener toe sy ma oorlede is, hy was 8 jaar oud, en toe het sy oma hom amptelik, nie amptelik, aangeneem, en sy het hom groot gemaakt, en sy was nooit 'n aanhanger van die soort muziek wat hy beoefen het nie, maar sy oma het hom altyd aangemoedig en gesê, oma verstaan daar niks van nie, maar is vir oma baie mooi. En Curtis Jackson het oor en oor gesê, sy oma was die grootste invloed op sy lewe gehad.
Nou goed, ek het hierdie paar, daar's baie meer. Ook in ons eie land is daar baie meer. Ek self was en is bevoorreg dat ek die volledige versorging en opvoeding en van 'n kleindogter kon baartig. En dit is net een groot vreugde. En nou kon ek nie anders te nie. Ek het gewonder, wat sou van hierdie mense en die talle anders soos hulle geword het, as dit nie vir 'n oupa en ouma was nie. Nou het ek gesê, ek weet die opskrif was grootouer en ouer begeleiding. Ek wil vanavond baie, wat sal die mense het noem, erkenning gee vir ouers, wat toelaat dat grootouers daardie rol in kleinkinders se lewe speel. Want ek dink dis vir beide is dit 'n verrykende ervaring. Of kom ons kyk dit 'n positiewe hoek en sê, kyk wat het hierdie mense, en ek het nou reeds gesê, daar is baie, baie meer as net hierdie paar wat ek vanavond vir u gewys het. Ook hier in Suid-Afrika, kyk wat het hierdie mense bereik. En hulle allemaal sê, nie ek sê dit nie, hulle sê te danke aan 'n oupa en 'n ouma wat in hulle geglo het, wat hulle geleer het om die lewe in die oë te kyk, om die beste gebruik te maak van elke geleentheid, en vir wie, wat vir hulle voorbeeld was. Ek wil sê prys die Here, vir elke oupa en ouma, wat iets van daai rol verstaan, want dit loop soos 'n goue draad, deur die banke, deur die oupas en oumas, die kleinkinders geleer om te hoop. En ek dink dis een ding, wat ons jong mense vandag dalk die meeste nodig het, meer as enig iets anders, om weer te kan hoop, om nooit op te gee nie, maar aan te hoop. En een ding is sterker, en as jy nou kyk, na wat op die bord kom, een mens wat hoop, is beter af as een mens wat net kan onthou, en ek wil dit graag vir u verduidelik. Vir ons wat vanavond hier is, speel God, een baie, baie belangrike rol. Ons is gelowiges, ons glo, en elkeen van u, en dit weet ek toch goed, het 'n besondere verhouding met God, maar God is mos nie net 'n God van die verlede nie. God wat net lank terug groot en wonderlike goed gedoen het nie. Die God wat ons aanbid lewe, en hy doen steeds vandag wonderlike goed, en hy gebruik mense, om ook by ander mense uit te kom. So ons moet nie net onthou nie, en dan vir ons kinders en kleinkinders vertel, hoe goed alles door ver in die verlede en in ons jare gegaan het nie. Nou is natuurlik goed om te onthou, en ons kan ons kinders en kleinkinders baie vertel oor 'n wêreld en 'n lewe wat hulle nie geken het nie, van hoe ons groot geword het, en ons kan hulle van die familie vertel en van die gebruike van die familie en sovoorts. Nou dis alles goed, maar is gevaarlik om net te onthou. Oupas en oumas wat hulle kleinkinders positief beïnvloed, het allemaal een ding in gemeen. En dit is, as gelowiges het hulle kleinkinders vooral geleer om te hoop. Hulle verstaan wat die Bybel sê, as ons hoor, hoop is sterker as onthou. Wat sou van een Willie Nelson geword het, as hy net onthou het, sy pa en ma wil hom nie heen nie. Of as Obama of Clinton of Oprah Winfrey of wie ook al, net onthou het hoe hulle ma dood is en hoe hulle weggegee is vir oupa en ouma. Nee, hulle het by hulle oupa en ouma geleer, hoop, die Bybelse hoop is sterker as onthou. En dis hier waar ons, wat ek graag iets oor opvoeding wil sê, as jy vir my net so bietjie aanbly asseblief Frikkie, een mens hoef nie 'n graad in opvoeding te hê nie. Die slim mense sê vir ons opvoeding gebeur deur voorsê, voorspeel, voordoen en voorbeeld. 'N oupa en ouma hoef dus eintlik nooit regtig te gaan sit en bewustelik nou sê, nou wil ek jou opvoed of nou wil ek jou dit of dat leer nie. Daardie klein kind sien, hoor, kyk, en dit maak 'n indruk.
Die van julle wat nou terugdink aan julle oupas en oumas, kom ons nou weet, as ek nou terugdink aan oupa Rooi Koos van in Herwe, daar 60 kilometer ander kant ook aan jou op sy eenvoudige plaas, was daar een paar goed wat ononderhandelbaar was, eerlijkheid, integriteit. Jy kon net gewoon nie lieg nie, oupa dit nie toegelaat nie. En liefde, en so kan ek aangaan, en ons het gesien, en gehoor en beleef. Nou, die volgende skyfie sê vir ons, opvoeding gebeur primair binnen in een gesin. En gesinne, daar is verskillende soorte gesinne. Daar is die gewone gesin, pa, ma en kinders. Daar is dan enkele ouer gesinne vandag. Daar is die hersaamgestelde gesinne vandag, waar daar deur dood of egskeiding iemand ontval het en mense trou weer en dan word twee gesinne by mekaar gevoeg. Daar is ouers van dieselfde geslaggesinne. Daar is grootouers as ouers, dit het ons reeds gehoor. En daar is intergenerasiegesinne waar albei of een grootouer nou saam met een van die bogenoemde gesinne bly. En in al hierdie gesinne dink ek gebeur goed soos kommunikasie. En as ons nou 'n bietjie verder blaai asseblief Frikkie, of ons dan nou daarby kom. Die invloed binnen in die gesin, kom ons praat nou net oor waar die oupas en oumas op hoe manier ook al een rol speel. Sê die navorsing, hulle maak een verskil aan hulle kleinkindertse lewe. Hierdie dochter waarvan ek net nou vertel het, bly in Kimberley, oupa en ouma bly in Kempton Park. Maar die band tussen hierdie kind en ouma is onlosmakelijk. En die kontak wat hulle het, is onlosmakelijk. So, distansie maak nie regtig sin nie, saak nie. En die feit dat hulle nie direkte kontak het nie, maak ook nie regtig saak nie. Kom ons kyk een bykie as jy aanblaai, Frikkie, asseblief. Sê weer. Gaan hy nie aan nie? Okay. Ons kan vinnig hier deur gaan, asseblief. Kyk vinnig vir my na die goed. Miljoene kinders wêreldwyd. Reeds 4,9 miljoen in die VSA alleen word groot by hulle grootouers. En dit was toe reeds, dis nou 'n klomp jare terug, omtrent 7% van die bevolking. Die volgende een asseblief. Piet, kan julle dit sien? Sê weer? Ons kan, dankie Chris. Oké, okay, goed. Alright. Gaan aan asseblief, Frikkie. Minstens die helfte van die grootouers waarmee onderhoude gevoer is, het minstens een keer per week een of ander contact met hulle kinders. Nou, daarmee bedoel ek of fisies, of telefonies, of met Zoom, selfs met kinders wat in die buiteland sit. Een collega van my se seun woon nou al vir 'n aantal jare in Engeland, en my collega het ten minste eenmaal een week een goeie lang Zoom contact met die kleinkinders, en hy is so trots om te kan sê hoe dat hy elke week wanneer hy met hulle contact het kan praat oor wat het oupa die vorige keer gesê, wat onthou julle. En hoewel hulle in 'n Engelse omgewing groot word, is hierdie kleinkinders verskrikkelijk angstig om met oupa Afrikaans te praat. Goed, die volgende een asseblief. Toe maar, ga maar net aan. Ok. Goed, ons het net nou reeds hier oor gepraat oor die laaste een. Nou kan ons na die volgende skyfie gaan asseblief. Die van julle wat vanaand hier is, sou julle kon saamstem met die stelling. Gemakkelijk om te sit in gesels. Goed, die volgende een asseblief. Wie
Die tweede ene, sou u ook daarmee kon saamgaan? Lewenswaardes. Ek het net nou verwys na my eie oupa, wat die uitspraak altyd gehad het van 'n merwe, doen nie dit nie. Nou, ek weet dat afhangende van jou van, word daar nou maar gesê, 'n steen doen nie so nie, of wat ook al. En jy leer dit van kleins af. Die volgende asseblief, daai ding is belangrik, nee, die familietradities, vertel van 'n wêreld wat hulle nie geken het nie. Goed, dankie. Ja, dis vanselfsprekend, soos die lewensverwagting toeneem, neem die getal grootouers toe. Vir my is dit belangrik om te weet, daar sal altyd, as hulle die geleentheid gebruik, 'n vaste element wees, om te help dat ons jong mense nie uitmekaar val nie. Ons het nou onlangs in 'n onderhoud met 'n jong persoon, wat geweldig baie gedragsprobleme openbaar gepraat. En een van die groot leemtes in sy lewe, is daar is geen oupa of ouma wat 'n rol speel nie. Daarom het ek net nou gesê, waar ouers die wysheid het om vir grootouers toe te laat, om die rol te kan speel wat hulle wel speel, beskou ek dit as wyse ouers. Goed. Vanselfsprekend, weer 'n keer, dankie die volgende ene. Grootouers maak tans 'n wesenlike deel van die bevolking uit. Nou sê ek, as ons aan bevolking dink, is dit nie net die blanke bevolkingsdeel nie. Dit loop dwars deur die swart bevolking, die kleerling bevolking. En ek het by myself gewonder, as 'n mens op een of ander manier 'n program kan loods, om die grootouers in die verskillende bevolkingsgroepe, wat die verantwoordelikheid het om kinders groot te maak, te leer, dan behoort ons 'n geweldige groot deel van ons kinders, dink ek, te behou in terme van morele waardes en in terme van beskaafdheid. Goed, kom ons right, intergenerasieverhoudings, u verstaan wat ek bedoel met intergenerasieverhoudings, dis waar 'n oupa en ouma deel van die huisgesin word, en volgens wat ek onlangs gehoor het, is die neiging nou dat dit meer word as gevolg van ekonomiese redes. Dit word te duur om 'n ouma byvoorbeeld in 'n aftree versorgingsoor te laat bly teen 'n aantal R1000 per maand, en dan neem die kinders die ouma en oupa in, en waar daardie gesonde verhouding dan in die gesin is en die oupa en ouma nog sterk genoeg is om kinders byvoorbeeld rond te ry, word dit 'n geweldige groot hulp vir die ouers wat daar bly. Grootouers wat deel is van die huishouding, help met die grootmaak en opvoeding, dis wat ek nou gesê het, en ons gaan nou aan asseblief. Baie nog, daar het ons nou al genoeg oor gesê, grootouers of kleinkinders wat deur grootouers alleen grootgemaak word. Die persentasie word deesdae, ek wil sê, ek wil nou nie eers die woord gebruik sê, ek wil sê gemaklik, groter. Grootouers wat die verantwoordelikheid neem vir kleinkinders en daardie kleinkind in die huis inneem. En dan natuurlik die wat hulle nie in die huis inneem nie, is daar die kontak wat hulle op gereelde basis vir hulle vervoer gee, ensovoorts. Hulle is die sekondêre versorgers. Goed, vrikkie, kom ons gaan, grootouers beskik partykeer oor ekstra finansiële kapasiteit wat ma en pa nie altyd het nie, kan voorsien in daardie ekstra benodigdhede in geval van 'n enkel ouerskap, soos byvoorbeeld oupa, as ek kort 'n nuwe bed of ons gaan op hierdie toer, en ma kan dit gewoon nie bekostig nie, en soos julle weet, oupa en ouma maak 'n plan, en oupa en ouma voorsien baie keer in daai noodsaaklikheidjies, wat veral in enkelouer gesinne nie altyd moontlik is nie. Grootouers wat daartoe in staat is, belê graag emosioneel en finansieel in die toekoms van hulle kleinkinders. Ek het nou 'n bietjie navorsing probeer doen, ek het met 4 grootouers gepraat, wat ook gesorg het dat die kleinkind tersiêre naskoolse opleiding kon deurloop, omdat die grootouer dit graag doen en dit kon bekostig.
goed. Grootste uitgawes, baie keer klere, boeken, bederfies en so ook op die lys. Ons het daar by ons drie oma's, wie se kleinkinders ver woon. Maar as die kleinkinders nou kom kuier, dan sê die oma, ek moes maar weer een bykie die klerekas aanvul, of ek moes maar weer een bykie help met boeken, of ek moes maar weer een bykie haak met dit of dat. En sonder om te kla, ek probeer net sê dat daar die rol wat grootouers speel, so stil, onopmerklik, is na my mening in hierdie land waarin ons bly baie groter as wat ons besef. Oma op opa wat sien, daar is 'n nood aan kleertjies. Een van die oumas het opgelet dat die toontjies bloedrooi is. By navraag het sy agtergekom, die skoolskoontjies het te klein begin raak. En die ouers was te skaam om te sê, hulle het net gewoon, en ek sê nou ouers, die ma wat alleen ouer is het, was te skaam om te sê, ek kan net gewoon dit nie bekostig nie. Niemand het gekla nie, ouma het opgelet, en gesorg dat die skoolskoentjies pas. En ek dink die ding, op verskeie maniere, gebeur baie meer, as wat ons besef. Dat die opa en oma stil, oplet en help, en dikwels op praat, as het nodig is. Dankie Frikkie. Ja, hierdie is 'n interessante ding. Is ongelooflik hoe baie grootouers heeltemal rekenaarvaardig is, en onthou nou hierdie selfoon is 'n rekenaar, en 'n ouma en oupa wat 'n kind in Australië, Nieu-Seeland, Engeland, waar ook al het, en as kleinkinders daar, leer baie gou hoe om te zoom, want ek wil daai kontak hê. Goed, die tweede ding is natuurlik ook, hulle kan kommunikeer, nee, maar die derde ding is vir my net so belangrik. Daar is ook terreine waar opa en oma nou nie verder weet nie. En wie help dan? Stel ge opa se foon in asseblief my kind, kyk 'n bietjie hier, doen ge of my dit. En daardie wisselwerking is ongelooflik. Dankie Frikkie. Ek onthou toe ek my kleindogter wat nou by ons groot geword het, haar eerste bestuurslesse gegee, toe het ons het ewe trots op WhatsApp en op Facebook gesit. En die ander kinders, die twee dogters, eintlik drie, het dadelik gereageer. Dit het my baie goed laat voel, want die woorde wat hulle nou gebruik is nou mos heuning, wat hulle smeer, nee, sê hulle vir die kleindogter, jy leer nou by die beste wat daar is. Wat natuurlijk nie waar is nie, opa ken nie al die goed nie, maar ek kon drie dogters daarom groot kry, en toe dit nou die kleindogters se beurt is, sê hulle daarom, wees in staat om kinders beter te help as grootouers wat dit noem ons reeds met hulle eie kinders reg gekry. Dankie Frikkie. Dankie, dit is vanselfsprekend hierdie ding, dat die ou die goed lekker deel met jou kleinkinders, goed. Grootouers wat aan die opname deelgeneem het, het beweer dat hulle beter kan doen met hulle kleinkinderse opvoeding as met hulle eie kinders. En my kinders moun daaroor verskriklik. Hoekom is oupa so geduldig met haar, maar vir ons is jy nie. Ons sou dit nie waag nie. Ja, maar julle is nie sy nie. Sy het meer voorregte as ons, natuurlik het sy meer, want ek is meer geduldig. Ek het dit nie met julle gehad nie, dit is net eenvoudig so. En daai geduld wat jy nou met jou kleinkind kan hê, gee af, ek wil sê lewenslank, op die kleinkind. Goed, dankie Frikkie. Vandag so grootouers is aktief en betrokke, ek ontvang ongelooflik baie YouTube en WhatsApp video's van 'n oupa en ouma wat nog 'n agteroor somersol kan maak en wat trampolien spring en wat kan hardloop en wat kan dinge doen. En ons besef dit nie, maar die feit dat oupas en oumas tot op 'n later ouderdom nog mobiel is en in staat is om dinge te doen, beteken vir kleinkinders ongelooflik baie. Volgende een asseblief Frikkie,
ja, die opname toen 43% oefen gereeld op een of andere manier, neem aan sportdeel en 18% dan zelfs nog gereeld onder, ek praat nou van die opa's en oma's. En kleinkinders is trots daarop, het die al achtergekom, is trots om te sê, my opa en my oma kan daarom nog. Goed, volgende een asseblief, baie is betrokken by gemeenskapswerk en so meer, en hulle gee daar die invloed, gee hulle ook af op kleinkinders, wat leer dat jy in die gemeenskap betrokken moet wees. Maar goed, hierdie is so 8 velde, die volgende een asseblief, Frikkie. Ek luister nou een middag radio, en dit is een kleurling wat goed onderlê is in sielkunde en in gemeenskapswerk. En sy groot roeping in die wereld, in sy gemeenskap, is om hierdie 8 boustene te vestig. Kommunikasie, respek, reëls, gesag, verantwoordelikheid, onderscheid maak tussen reg en verkeerd, omgee en geloof. En wat hy nou doen is, hy sê hy het altyd mense genooi om na een of ander saal toe te kom waar hulle met hulle wou praat. En toe kom hulle achter die mense kom nie. Dit is verskeie redes hoekom mense nie meer na sulke groot byeenkomste toe wil gaan nie. En toe draai hulle dit om, toe gaan hulle waar die mense is. Hy het toe pamflette gemaak wat hierdie waardes uitspel, en hy het mense gekry wat bereid is om met die taxi te ry. En al wat hulle moes doen, hulle moes op die taxi die pamflette uitdeel, vir mense wat verantwoordelik is, vir kinders of kleinkinders, en wat vir hulle help om hierdie waardes, hierdie boustene, te vestig. Hulle het na sopkombuise toe gegaan, en gaan kyk hoeveel oma's bedryf een sopkombuis, en hulle het by die sopkombuis waar die mense in toue staan, hierdie pamflette begin uitdeel. En toe het hulle vir die mense gesê, waar kan ons julle ontmoet? En wat nou gebeur is, die gemeenskap is besig om te transformeer op grond van die boustene. Kom ons kyk na die volgende. Bousteen 1, kommunikasie. Nou soos julle weet is daar meer as een vorm van kommunikasie. Kom ons sê, daar is 4 soorte. Inligtingskommunikasie, gevoelskommunikasie, negatieve communicatie en rationele communicatie. Nou, denk een bykie terug aan die skyfie wat ek net nou gesê, die verskillende huishoudings gewoond, en ons het gesê, hersaamgestel en so meer. Ek wonder of ons weet hoe dikwels daar goeie gesonde communicatie is, teenoor hoeveel keer daar bijvoorbeeld iets soos negatieve communicatie is. Kom ons praat oor elkeen van die 4 soorte. Inligtingskommunikasie is ons nou, het jy dit gedoen, of weet, ek het vandag so en so gesien, of wys my jou werkie selfoon, kom ons ruil inligting uit. Of kom ek vertel jou nou een story, dis gewone inligting, nee. Gevoelskommunikasie is die enigste communicatie wat verhoudings bou. Dis wanneer een oma en een opa met een klein kind sit en kuier en hoor, hoe gaan dit met jou? Wat maak jou gelukkig? Wat maak jou hart seer? Wat maak jou kwaad? Want het help nie om te sê, hoe voel jy nie? Jy moet die emosie kan identificeer soos, wat maak jou gelukkig? Wat maak jou kwaad? Wat maak jou hart seer? Wanneer laas was jy regtig bly? En wat het jou bly gemaakt? En so meer. Negatieve communicatie hoef ek niks oor te sê nie. Dit is alle vorme van skreeuw, van belediging, wat kinders soms ongelukkig moet aanhoor van jy is lui. Negatieve communicatie begin ook gewoonlik met jy. Jy kan jou nie gedra nie, jy is nie gehoorzaam nie, jy is nie so nie, en so aan meer. Rationele communicatie is, kom ek verduidelik nou vir jou, hoe werk goed. Julle jong mense van vandag verstaan ons niks nie. En dan probeer een mens op een rationele manier goed verduidelik wat die kind in elk geval nie hoor nie. En hier slaag opa's en oma's baie keer meer as enige iemand om te gaan sê, vertel een bykie hoe gaan het, hoe het by die skool gegaan, hoe gaan het met die sport, het jy al een kerel, of het jy al een meisie, of vertel bykie van die cricket, of wat ook al. Dankie Frikkie. Communicatie het reels.
ek het vertel van my opa, hy het nooit geken soos wat het hier staan, hy gaan een bykie af asjeblief, gaan nog, goed, nog, daar sy. My opa het nooit hierdie goed uit sy kop uit geken nie, maar hy het subtiel geleer, ek onthou toe ons gaan kuieren, dan het ons so gewoonlik een maand lang in Okahanya daar op die plaas geblei, saam met opa, en dan het ons hierdie goed beleef, en vandag kan ek terugkyk en sê, maar opa het hierdie goed gedoen, daar staan, begin moet ek voel. Opa het gesê, ek is so verskriklik bly julle is hier, weet julle hoe lief het ek julle? Opa het my oma ook verbied om speels en ruite en goed skoon te maak as ons weg is, waar kinders gevat het, waar die kinders sy handjies gesit het. En as hy dit doen, sê sy, sy is toe later, sy is voor hom dood, maar sy het gesê, dan huil opa. So opa was iemand wat sy gevoel geweldig sterk kon communikeer, en tot vandag toe weet ek, natuurlijk het my ouers my lief gehad, maar ek dink nie so lief as wat my opa ons gehad het nie. Want opa het dit oor en oor op 'n ander manier gesê. Moenie beledig nie. My ma was 'n wonderlike vrou, maar sy het die manier gehad om my ou subtiel met die tong by te kom. En dan kon opa sê, Leen, nee, starig nou. Kom staan jy nou hier by opa, laat opa nou vir jou verduidelik. Mama is nie gelukkig as jylle so werk nie. Maar hy het op 'n ander manier gecommuniceer wat ons makkeliker laat luister het. Daai ding van moenie jouself verdedig, die klink onregverdig, want ek moet mos as ek nou voel ek word onregmatig aangespreek, iets kan sê. Die punt hier is, jy kan later regstellend optree en sê, kan ek verduidelik wat het hier gebeur, maar die punt is, as ons net wil verdedig, luister ons nie wat gesê word nie. In gesinne gebeur dit baie keer, dat jy so aangespreek word, dat jy voel ek moet myself nou verdedig. Terwyl by oupa en oma, werk die story 'n bietjie anders om. En dan bly by die punt, moenie ou koeie die sloot grawe nie. Dit was 'n ander ding wat oupa so wonderlik kon doen. Of my pa en ma te sê, nee, los dit nou mos man, dis mos nou verby. Hou nou op om daar oor te betlei. Familievergaderings, moenie 'n formele ding wees nie. Dis hierdie gesprek in 'n woonkamer of van 'n etenstafel of in die kar. So, hoe gaan het met jou? Vertel 'n bietjie van jou dag. Daai goed wat ek net nou gesê het, wat maak jou gelukkig? En so meer. Die punt is, hoe gaan dit met jou? En die kind waarvan ek net nou vertel het, wat daar uit Kimberley uitkom, wat hierdie verhouding met haar ouma het, wat sy nie met haar ouers het, en sy het wonderlike ouers, ouers wat omgee, maar sy kon vir haar ouma sê, wat het verskriklike ding het met haar gebeur, toe sy hier so in die vroeë en haar skooljare was. Sy het nie die vrymoedigheid gehad om het vir die pa te sê nie. Hoekom? Want ouma is die een wat vra, hoe gaan dit met jou? En ouma is die een vir wie sy kan vertrou, as sy sê, nie goed nie ouma. Ek is hartseer of ek is wat ook al. Goed, dankie vroukie. Die punt is wat die ouma die wonderlikste doen is, luister na die kindse probleme en die kindse behoeftes en so meer. En kinders praat baie keer soos ek nou verduidelik het. En ek neem ouers nie kwalik nie. Want ouers vandag, wat vroeg moet opstaan om by die werk te kom en laat by die huis kom, het nie altyd die tyd om nou te sit en luister nie. En hier het oupas en oumas 'n groot voorsprong, want hulle het waarskynlik nou bietjie meer tyd om te kan luister en te kan hoor. Goed, dankie. Bousteen 2, respek, ek hoef daar oor niks meer as net dit te sê nie, maar kom ons kyk 'n bietjie. Skep 'n bewussyn van respek. My oupa het dit anders gedoen as my ouers. My ouers het met jy boodskappe gewerk. My oupa het met voorbeeld gewerk. Van hoe respekteer jy goed? Hoe respekteer jy ander mense goed? Hoe respekteer jy jouself, die lewe, verander. Ek onthou altyd, ons het die kans gehad om op opa se plaas te loop met die Lemet Fort om te kyk of ons 'n kudu kry, en dan het opa gesê, voor jy skiet, vra vir jouself net af, wat gaan jy met die vleis maak, want elke lewe is kosbaar, ook die bokse lewe. As jy skiet net vir die plesier,
dan is het verkeerd. Ons het ook die voorreg gehad om in die saloon, die van julle wat nou nie weet nie, dis 'n .22 geweerkie. Gee opa pakkie patrone en dan kan ons gaan skiet. En dan sê opa, elke keer as jy na 'n voeltjie skiet, vra net vir jouself, is daar nou waarde in daai vleis vir iemand, of skiet jy net om dood te maak? Jy moet respek hê vir die lewe, nie net vir menslike lewe nie, vir almal se lewe, vir jouself en vir ander. Nou, hy vir die ander, ek onthou, opa se buurman was oom Koos, en as hy kom kuier, het opa vir ons gesê, gaan groet oom Koos, groet mooi, staan op, steek uit jou hand, praat mooi met oom Koos, sê vir oom Koos, wie is jy, vra, hoe gaan het, en so aan meer, so respect vir ander op 'n manier, wat jou lewe lang by jou bly. Een mens kom ongelukkig in situasies vandag, dat jy achterkom, mense het ergens verleer, om hierdie respect te hê. Vooral waar het kom by ouer mense. Goed, dankie Frikkie, vir die omgewing. Kyk waar jy loop, kyk waar jy trap. Pas op dat jy nie kiewit eierstikken trap nie. En so meer, goed, en vir ander se goed. As jy ander man se goed gehad het, of het nou opa se goed was, of wie se goed, dan moet jy respek hê, want dit is nie jou goed nie. Goed, respek. Tweede, die volgende ene, bousteen is reëls. Geen samelewing kan sonder reëls funksioneer. Kommunikasie moet reëls hê, moet nie beledig nie, begin met ek voel, of wat reëls jy ook al volg. Daar is routine in die huis, en routine kom as daar reëls is. Hoe laat word die TV bijvoorbeeld afgeskakel, en ons nou in ons tyd, is TV is nou een groot story, hoe laat gaan aan, dankie asseblief, hoe laat gaan jy slaap, hoe laat staan ons op, skorrelgoed opruim, skorrelgoed was, wie moet opruim? As ons nou vanavond hier lekker gekuier het, en ons het Milo gemaakt, sit ons die bekers nou net sommer ooral neer, wie moet het opruim na jou? En die ding het opa by ons ingeprent, jou ma het hard gewerk vandag, jou ma is moeg as hy by die huis kom, sorg een bykie dat jy jou ma help. En ons het gedoen omdat ons opa wou tevrede stel. Goed, netheid van jou eie kamer, as jy respek het vir jouself en vir jou omgewing, dan sal jy ook respek hê vir die plek waar jy bly. En dis snaaks, nee, as ek nou vanavond vir jy sê, ek is nou op pad al 75 toe, en die goed wat my opa my geleer het, is die goed wat tot vandag toe een rol in my lewe speel. Goed, dankie. Volgende bousteen is gesag. Een baie moeilike ding, dink ek, waarmee jong mense vandag dalk sukkel, en waarby opas en oma's een groot rol kan speel. Dink nou weer aan die skyfies wat ons gewys het van die ouens uit Amerika. Hulle het by opa en oma geleer van aanvaar gesag. Goed, gaan aan, dankie. Iemand moet die deure sluit. Wat dit bedoel is, kinders wat wil uitgaan en dan laat uitbly, of wil laat uitbly tot 3 uur in die môre. Wie moet die deure sluit? Die bedoelende, ergens lê ouers wakker, en as jy nie die gesag aanvaar van ouers om te respekteer, om betyds huis toe te kom nie, wie moet die deure sluit? Grense in kleinkinderse lewe, volwasse mans kan nie verhoudings met jong kinders hê nie. En daar kan jy weer, as jy nou sê, maar moet ek nou alle gesag aanvaar? Nee. As volwasse man met 'n jong meisie lol, dan moet oupa en ouma leer. Sê met respek, nee, dis my lichaam. Nee, jy word nie toegelaat om dit of dat te doen nie. Nee. En ons het allemaal grense, ons dorp het een grens, ons land het een grens, ons huis het een grens, maar ek het ook een grens. En my eerste grens is seker my klere, en dan natuurlijk is my lichaam ook een grens vir wie ek toelaat, of vir wie ek kan sê nee. En daardie ding moet kinders leer, dat gesag, aanvaarding van gesag beteken nie, jy is net gewoon allemaal se speelbal nie. Dankie Frikkie. Leer om nee te kan sê as dit nodig is, maar ook hoe om nee te sê met respek. Goed, volgende bousteen is verantwoordelikheid.
Verantwoordelijkheid is een van die emotionele behoeftes van een mens, en het moet altijd ouderdomstoepasselijke verantwoordelijkheid wees. En waar kinders geleer het, gaan bykie aan, dankie, by ouders wat help met die modellering van verantwoordelijkheid, vooral in enkelouergesinne en hersaamgestelde gesinne, is die probleme tussen daar die ouders en kinders baie minder, en hierdie ding leer hulle ook vooral by grootouders wat op een mooi en een verantwoordelijke manier met hulle kan praat oor verantwoordelijkheid. En is snaaks hoe dat dit opgetel word in een huisgesin, wanneer kinders verantwoordelijkheid aanvaar en getrou bly aan daardie verantwoordelijkheid. Goed, dankie Frikkie. Skep een bewustzijn van ouderdoms toepasselijke verantwoordelijkheid. Dit is nie moontlik vir 'n 5-jarige om kos te maak of om met kookwater te werk of so nie. Miskien is daar van hulle wat kan. Ouderdoms toepasselijk is daai ookie kan sorg dat die hond water kry of dat die badjie se hok skoon gemaak. Maar soos wat hulle ouer word, so vermeerder of verander ook verantwoordelijkheid. En waar een kind dit geleer word, verander die dynamika in gesinne. En grootouders is hier een ongelooflike bron om te leer van verantwoordelijkheid. Goed, die volgende bousteen is, wat is reg en verkeerd? En is snaaks as een mens van vroeg af daar die ding ingeprent kry, dis nie reg nie, dis nie reg hoe jy nou praat nie, dis nie reg wat jy nou doen nie, dis nie reg om te lieg nie, dis nie reg om te steel nie, dis nie reg, dis verkeerd, dan bly daai goed jou lewe lang by jou, vooral deur die manier hoe dit oorgedra is. Hier kan ek maar weer verwys na my oupa Koos daar in Okaandia. En eindelijk het vroeger in my leven gebeur door oupa Paul, toe ons op Standerton nog geblei het. Hoe dat oupa Paul, wat een arm man was, daarop geroem het, dat hy het nie geld nodig om integriteit te hê nie. En integriteit is om te weet wat is reg en verkeerd. Goed, gaan aan asseblief. Die postmodernisme het vir ons amper een ding gebring, die goed het vervaag. Niemand weet meer regtig wat is nou reg en wat is nou verkeerd nie. Natuurlijk, die Bybelse reg en verkeerd is ongelooflik belangrijk en opa en oma speel daar een ongelooflike rol. Geweld in enige vorm is verkeerd. Jy sla nie aan een vrou nie, my kind. Nee, ons as kleinkinders daar by opa, my sissies is heel wat jonger as ek, die Annie is so, my een is 8 jaar en die Annie en ekie is 17 jaar jonger as ek. En kinders bekleim ons maar. Dis waar die eerste goed in my kop ingeprent is. Een man sla nie aan een vrou nie. Toes ek 8 jaar oud, jong, daar was my jongste enetjie was nog nie eens gebore nie. En opa had my aangespreek as 'n man, jy sla nie aan 'n vrou nie. En ek sal vir u sê, mag my hand afval, ek het nog nooit en ek hoop nie, ek sal ooit aan 'n vrou sla nie. Waar het ek het geleer? My eerste goed, het is nie my ouers wat het geleer het nie, my ouers het gesê, hou op het lei julle, stop hierdie ding. My pa het gesê, gaan julle dit stop of moet ek het vir julle kom stop? Want jy nou mag gestop omdat jy bang was vir 'n pak. Maar oupa het geleer wat's reg. Jy sla nie aan 'n vrou nie. Goed. Geweld in enige vorm is verkeerd. Bousteen 6, alright, ons was by hom 7. Omgee, gaan 'n bietjie aan asseblief, verander vir jouself, vir diere, vir die omgewing. Ek onthou van oupa in Suidwes wat wamboes gehad het, wat vir hom gewerk het, en opa was een streng baas, baie streng, maar hy het omgegee, en gesorg dat hulle nooit te min kos het nie, nie te min kleren het nie, dat hulle by die dorp kom, dit was 60 myl daai tyd, met die ou Mercedes, daai ou Mercedes bakkies, as hulle by die dorp by die hospitaal moet kom, maak die saak dag of nacht nie. Omgee was een ononderhandelbare ding, vir jouself, vir diere, vir die omgeving, en dan om self sorg toe te pas. Oefen gereeld, eet gesond, en so aan meer. Goed, dankie Frikkie. Bousteen 8 is geloof, en ons gaan hiermee omtrent nou afsluit. Toe ek oor geloof begin dink,
het ek aan Hebreërs 11 gedink, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Die eerste stories, en verskoon my dat ek nou baie na my opa verwys, maar dit is my verwysingsraamwerk oor 'n opa en oma. Die eerste stories wat ek van my opa gehoor het, was dat hy gekies is as die jaken van die Otjo-wijk. Daai jare was die hervormde kerk nie soos vandag in elke dorp in Namibië nie. Was hoofsaaklik in Windhoek, en dan was daar wijke. Otjo-wijk was 700 vierkante kilometer, eintlik myl, wat ooral so oorgeloop het. En dan het opa van oma gegroet, en dan was hy vir min of meer 'n maand weg, om by sy wijk uit te kom. Ek het vandag nog 'n stoelkie, moet hom dalk eendag saambring, dis 'n kiaathout stoelkie, vir 'n babietjie seker, 'n klein kind. Opa het die stoel vir my laat maak, eintlik gekoop, hy het hom op 'n bazaar gekoop. Nou moet jy weet wat er jare praat ons van, ek is in 49 gebore, en ons sou daai jaar sou ons vir die eerste keer gaan kuier, my ouers het met die trein gery, en opa die stoelkie op die bazaar gekoop. En toe my pa vra nou, papie, hulle het hom papie genoem, wat het die ding wat papie nou gekost, toe sê hy 7 pond. Nou 7 pond daai tyd was 'n paar beeste se prys. Toe sê my pa, papie, toe sê my opa, dit was vir die kerk my kind, dan is 7 pond nie baie geld nie. En daai beginsel het hy oor en oor gedra, wanneer jy vir die Here werk, wanneer jy vir die Here iets doen, doen jy die beste wat jy kan, want uitnemendheid respekteer God en inspireer mense. Nou hierdie ding wil ek graag noem, nie oor om oor opa te praat nie, opa het meer as een keer, as hy vir my 'n brief skryf, gekla oor bek en klou seer. En dan het opa maar gesê, altyd sy briewe afgesluit. Maar my ou zoontjie, as mens die Here vertrou, sal alles weer regkom. En opa het uiteindelik afgetree, en hy het uiteindelik 'n goeie boedel nagelaat vir pa en ma en die ander kinders. Ten spyte van die rampie en die ellende, en die boodskap wat na my toe deurgekom het was, moet nooit hoop verloor nie. Goed, kom ons gaan 'n bietjie aan. Dankie Frikkie. As ons nou weer terug by 7, daar is hy. Hoop is sterker as onthou. Die opstanding is sterker as die kruisiging. Die lewe is sterker as die dood. Die toekoms is beter as die verlede, want God is daar. Ek het nou Hebreërs 11 verwys. Hebreërs 11 is eintlik 'n hoofstuk van onthou. Hulle onthou wat hierdie ouens gedoen het. Ek het nou nie gedink om dit vanaand vir u te lees nie, want dit gaan te veel tyd in beslag neem. Hulle onthou Abraham, hulle onthou Noag, hulle onthou al die ou geloofsvadere. Maar dan onthou hulle met die doel om te hoop. Nie om te onthou nie. En ek wil vanaand graag sê vir oupas en oumas, die wat hier is, die wat inluister, die wat later dalk hierna sal kyk, doen wat jy moet doen. Gee die bederfies, gee die drukkies, maar dink gedurig daaraan, net jou voorbeeld, jou voordoen, jou voorsê, en jou voorspeel, maak onuitwisbare indrukke, sonder dat jy dit weet. En baie dankie, vir elke oupa en ouma, wat hierdie invloed op 'n kleinkind se lewe het. En hoekom sê ek dit? Omdat hulle die toekoms van ons land en ons volk is. Hulle is ons toekoms, hulle is die volgende geslag. En as hulle daai vorming gekry het, dra hulle dit weer oor, aan 'n volgende geslag. Goed, dis so ver as wat ek nou graag met julle wil praat. As daar enige opmerking is, ek sal graag stories wil hoor oor julle lewe, as julle dit sou wou deel, oor julle oupas en oumas. So nie kan ons rustig vir mekaar groet en dan maar die pad vat. Niemand nie. Baie
baie dankie dat julle gekom het en dat julle geluister het. Baie dankie Dr. Christo, ek gee sommer weer 'n handeklap. Ek dink dit was baie spesiaal en ek dink ons allemaal het nou ook op 'n nostalgiese reis gegaan van ons eie lewens. En alhoewel ek nou nie gaan afsluit weer nie, wil ek toch sê dat toe Dr. Christo nou gepraat het, het ek nogal gedink aan een van die nuwe vonkliedere se verwerkings van Johannes 13. En ek dink ons allemaal ken daardie gedeelte waar die woorde vir ons nogal iets sê, en ek dink het sluit daarby aan, wat sê, waar die Here sê, ek gee aan julle 'n nuwe gebod, om mekaar lief te hê, soos wat ek julle lief het, want daardeur sal ander kan sien, dat julle my disippels is, en dit sluit het vir my mooi af. Dankie vir almal se teenwoordigheid, volgende week gesels ons oor praktyke verstil word, en dan die 15de September, kom Dr. Tanya van Wyk met ons gesels oor kindernagmaal. Veilig reis!